Goeiedag. In hierdie video gaan ons vir jou 'n paar goed voorstel wat jy kan gebruik om in algebra uitdrukkings te vereenvoudig. Hier is ons eerste vier uitdrukkings. Wanneer ons in algebra werk, moet ons onthou wat nou nuut is vir ons. Ons werk met tekens, getalle en veranderlikes. So plusse of minusse, getalle of breuke en dan veranderlikes x, y, a's en b's en sulke goed. Wanneer ons hierdie somme vereenvoudig, moet ons onthou my teken te skryf, my getal en my veranderlike. Met die eerste uitdrukking moet ek die 2x menigvuldig met al twee die terme in die hakie. Maar hier voor hierdie 2 is daar 'n plus en voor hierdie x is daar 'n plus 1. Ons moet dit net onthou. Ons menigvuldig daai plus met daai plus, dan skryf ons 'n plus. Dan vermenigvuldig ons die 2 met die 1. Dan kry ons 2. Dan vermenigvuldig ons die x met die x. Dan kry ons x kwadraat. So plus 2x maal plus 1x geef my plus 2x kwadraat. Nou vermenigvuldig ek die plus 2x met die plus 5. Daai plus vermenigvuldig met daai plus geef my daai plus. Die 2 maal die 5 geef my die 10 en dan skryf ek die x net agterin. So plus 2x maal plus 5 geef my plus 10x. Nou kan ek hierdie nie verder by mekaar tel nie, want die twee veranderlikes is nie gelyksoortig nie. Al twee is x'e, maar moet precies dieselfde wees, anders kan ek het nie verder optel nie. Nou gaan ons die 3x vermenigvuldig met die y en met die minus 8. Die plus voor die 3 maal die plus hiervoor geef my 'n plus. 3 maal die 1 hiervoor geef my 'n 3. En die x maal die y geef my xy. Die 3x maal die y geef my plus 3xy. Nou vermenigvuldig ek die plus met die minus. Dit geef my 'n minus. Die 3 maal die 8 geef my 24 en dan skryf ek net die x agter. Geef my agter dan 'n minus 24x. Ek kan nou weer nie by mekaar tel nie, want die twee veranderlikes lyk nie precies dieselfde nie. Daar's 'n x en daar's 'n x, maar die x het 'n y teen hom. Hulle is ongelyksoortig. Die volgende twee is baie dieselfde, so ek gaan nie baie tyd hier spandeer nie. Die plus maal die plus gee die plus, sit die 4 neer, sit die y neer. Plus maal die plus is die plus, sit die getal neer en xy, want ons moet hulle met mekaar vermenigvuldig. Ons kan hulle nie verder optel nie. Nou gaan ons die 7 met al twee daai terme vermenigvuldig. Die plus maal die plus gaan vir ons 'n plus gee. 7 maal 3 is 21 en sit die x agterin. Die plus maal daai plus gee vir ons daai plus. 7 maal 10 is 70. Sit die y agterin, kan dit nie verder optel nie. Kom ons doen nog 'n paar. Hier is twee aparte uitdrukkings. Ons moet die minus x maal met die 5x en die minus x maal met die plus 2y. Die minus maal die plus gee minus. Dan maal ons die getalle volgende. Die 1 maal die 5 geef ons 5 en die x maal die x geef ons x kwadraat. Nou maal ons die minus met die plus. Het gee minus. Dan maal ons die 2 goed verder met mekaar. Onthou ons het eerst die teken klaar gedoen. Nou moet ons die getalle doen. Die x maal die 2y geef dan vir my 2xy. Finale antwoord, minus 5x kwadraat, minus 2xy. Hier vermenigvuldig ons dan die plus xy met die plus 4. Geef my plus 4xy. Dan vermenigvuldig ek die plus xy met die minus 5x. Daai plus maal daai minus gee minus. Die 1 maal 5 is 5. X maal x is x kwadraat en sit die y agterin. Volgende gaan ons die plus 2xy maal met die plus 15x en die plus 2xy maal met die min 4y. Die plus maal die plus geef ons 'n plus. 2 maal 15 is 30. X maal x is x kwadraat en sit die y agterin. Nou vermenigvuldig ons die plus met die minus, sit 'n minus. 2 maal 4 is 8. Sit die x neer. Y maal y is y kwadraat. Ons kan nie hierdie verder by mekaar tel nie, want die veranderlikes lyk nie precies dieselfde nie. Die x het 'n kwadraat by, hierdie y 'n kwadraat by, lyk nie dieselfde nie. Ons kan dit nie verder vereenvoudig nie. Nou vermenigvuldig ons die min 7ab met albei die terme binnenin. Kop hou, minus maal 'n minus is 'n plus, 7 maal die 1 is 'n 7, a maal a is a kwadraat en b maal b is b kwadraat. Plus 7, a kwadraat, b kwadraat.
Of meer vallig ons die min 7ab met die min 2. Minus maal minus is een plus. 7 maal 2 is 14. Zet die a en die b neer. Ongelijksoortig, want die veranderingen lyk nie precies diezelfde nie. Die som stop hier. Die volgende uitdrukking wat ons moet vereenvoudig lyk so. Onthou om jou kop die hele tijd oop te hou vir iets wat ook anders kon wees. As jy oplet, sê sien hier binnen hierdie hakkie is gelijksoortige termen. So ons kon hulle eerst by mekaar tel en daarna die minus 3a hier in vermenigvuldig. Nie een van die vorige uitdrukkings kon ons dit gedoen het nie. Minus 4a plus 6a is plus 2a. Of menigvuldig ons die minus met die plus. Geef ons een minus, 3 maal 2. Geef ons een 6 en die a maal a. Geef ons a kwadraat. Finale antwoord, minus 6a kwadraat. Maar moet nie skrik nie, die ander techniek sou ook werk. As ek daai minus 3a eerst met die minus 4a vermenigvuldig het, sou ek plus 12a kwadraat gekry het. As ek die minus 3a met die plus 6a vermenigvuldig het, sou ek minus 18a kwadraat kry. Dit is nog steeds gelijksoortig, anders maar gelijksoortig, en dan kan ons hulle nou by mekaar tel. Plus 12a kwadraat minus 18a kwadraat, wat gelijksoortig is, is minus 6a kwadraat. Dieselfde is die antwoord wat ons hier gekry het, want door die volgorde van bewerking sê, indien ons kan, moet ons die goed binnen die hakie eerst doen, maar die antwoord sal al twee kante toe uitwerk. Hier is ons laaste uitdrukking. Hierdie uitdrukking het breuke in. As jy het nie mooi verstaan nie, gaan kyk na die video's wat sê algebra breuke vereenvoudig. Ek hersien net gauw, indien ek enige som in wiskunde kry met gewone breuke in, maak ek eers alles breuke. Hierdie was 'n breuk, skuif die veranderlikes wat langs die kant staan boontoe, van die teken wat voor staan boontoe, skryf hierdie 3x op 1, van die, die teken boontoe, en van die veranderlike boontoe. Onthou as dan veranderlik onder die lyn is wat jy later in gaan vastloop, dan kan jy my somme net opvat nie. Maar as die veranderlike langs die kant is, kan jy hom opvat. As die teken voorstaan, kan ek hom boontoe vat. Hy kan bo staan, in die middel of onder. Het sal nie in die som verander nie. So vir gerief, vat ons die tekens boontoe, van die veranderlikes langs die kant staan boontoe, en sit die op 1, wat ons in breuke geleer doen het, en dan kan ons die som van daar af verder doen. Nou vermenigvuldig ons hierdie met daai, en daarna hierdie met daai, nog steeds met ons TGV. Ons maal daai minus met die plus, dan kry ons een minus bo. Die 1 maal 3 kry ons een 3 bo. Die x maal die xg, x kwadraat bo. En die y skryf ons net langs die kant bo. Onder maal ons die 2 maal 1, dis 2. Nou het ons klaar hierdie met hierdie vermenigvuldig. Nou vermenigvuldig ons hier die voorste term met die agterste term. Boor die lijn vermenigvuldig ons die minus, met die minus geef ons een plus boor die lijn, 1 maal 2 is 2 boor die lijn, x skryf ons neer, y maal y geef ons y kwadraat boor die lijn, onder die lijn 2 maal 3 is 6. Nou kan ek hier achter die 2 en die 6 verder vereenvoudig soos ons in die laerskool geleer het. Ons gaan sê 2 gaan hierin 1 keer en 2 gaan daarin 3 keer. Verder kan ek ook sien dat hierdie is ongelijksoortig, daar is x kwadraat en daar is x, so kan nie verder by mekaar tel nie. Dan gaan my finale antwoord so lyk. Ek het die minus net weer tot voor geskuif, ek kon daarbo gebly het, en ek het die veranderlikes by die eerste term langs die kant gaan skryf. In die tweede term het ek nie netjies gaan oorskryf. Jy kon die plus daar bo gelos het, kan ook jou veranderlikes bo los as jy wil. Hierdie som is dan klaar. Heeltemal vereenvoudig. Thuisblief aan wie van die video gehou het al dan nie, en teken gerus aan op die kanaal. Indien jy in 'n algebra probleem vasloop wat jy nie kan oplos nie, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe, 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Ons die probleem probeer oplos en so gou as moontlik vir jou antwoord terugstuur. Geniet die algebra.